In die stroombaan word die weerstand van die verstelbare resistor verminder. Hoe sal hierdie vermindering die lesings op die voltmeter en ammeter beïnvloed? A, B, C of D? Die korrekte antwoord is B. Die voltmeterlesing neem af en die ammeterlesing neem toe. Hierdie vraag is baie soortgelyk aan een waarna ons reeds gekyk het. Ons maak gebruik van RVV en wat gebeur? R totaal neem af. As gevolg van dit neem die totale stroom toe, so die ammeterlesing neem toe, omdat die totale stroom toeneem. Onthou, V intern is gelyk aan die totale stroom maal die interne weerstand, so omdat die totale stroom toeneem, gaan die interne potensiaalverskil gaan dit toeneem, en omdat my EMK konstant bly, moet my eksterne volts, moet daardie afneem, so my voltmeterlesing gaan afneem. Skakelaar is oop, voltmeterlesing is die EMK, dis 12 volt, geen stroom nie. Nou maak ons die skakelaar toe. So ons begin met 1,09 ampere, ons begin met 10,91 volt. So dis minder as 12 as gevolg van interne weerstand. Nou hou hierdie weerstand dop en kyk wat gebeur. Soos daardie weerstand afneem, kyk hoe neem my stroom toe, kyk hoe neem die potensiaalverskil af oor die battery. So ons is nou by 5, 1,09 is nou 2, hy het toegeneem, 10,91 is 10. Maar kom ons vat daai 5 ohm en maak dit nog minder. Ons laat dit nog verder afneem. Ons finale lesing is 1 ohm en by 1 ohm, kyk wat het gebeur. Ons aanvanklike 1,09 ampere is nou 6 ampere. En ons aanvanklike 10,91 volt is nou 6 volt. So weer eens, RVV, soos die weerstand afneem, neem die totale stroom toe. Dit lei tot 'n toename in V intern en 'n toename in V intern lei tot 'n afname in V ekstern, want die EMK bly 12 volt.